Ja, ons wil die siekte van die eerste maand as hulle nog gebore. Siekte kom nou lekker. Dat ek sien die seun van ons wat 'n bietjie af. En toe was dit nou vir my eerens om so interessant te wees op die vlak. En toe het ek nou op ons kreetjie burn gesit. En toe sê ek, ek gaan die varkie skenk vir ons groep. As gevolg van die varkie, so dat ons dit gepas het. Toe het hulle die naam gegee en ons kou weer. Toe ek nou gesê, maar ons moet hom nou vir jou gee, want hy kreeg die zwaar om by die maag te kom, want hulle druk hom ons nou allemaal weg. Hy het nog net drie pootjes wat hy nou kan opgaan. En nou moet ek hom aan melk sien. Maar ons kreeg ons nou nie die oortollige sterriemelk meer nie. En ek het gister die heerskot gaan kyk vir sterriemelk. Maar hulle sê hulle maak het nie meer die perbonde dan my. Nou moet ek iets anders sê die toekomst doen. Nou wil ek na die etnische eike gaan met ons. Gaan vraag wat hulle om die beentje op die hande bietje en die toemaak en huis. Maar net so verzorgen.